I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have. Hallo julle, welkom by nog 'n video van Basic Life Cindy. Ek hoop dit gaan goed met almal en dat julle veilig is met hierdie COVID-19 en ek hoop julle pas julleself op. So vanmiddag se video gaan oor Just Be Yourself. Daar is baie gevalle wat mense in 'n vriendekring wil inkom, maar dan moet jy verander, want hulle aanvaar nie wie jy nou regtig is nie. Jy moet jou klerestyl verander, jy moet jou haarstyl verander. In die meisies se geval moet hulle eyelashes en dik make-up dra en high heels en net om in 'n vriendekring in te kom, om cool te wees. Want hulle like nie hoe jy nou is nie. Dan kry jy weer vriendekringe wat jou probeer afbreek, jou sleg sê, maar nog steeds soek hulle jou in hulle vriendekring. Dit gaan so erg aan dat hulle nie eers jou bel of jou ken wanneer daar nou iets excited gebeur nie. Hulle ken jou net met slegte goed. So naderhand gaan dit aan dat jy nie eers vir jouself in die spieël kan kyk nie. Want jy waardeer nie jouself nie, want omdat ander jou nie waardeer nie. Hoekom? Ek weet ek was self daar en dit het nie baie goed uitgedraai nie. Want oor 'n paar, of na 'n paar maande het ek besluit, maar dis genoeg. Dis nie wie ek is nie. Dis nie hoe ek myself ken nie. Hoekom moet ek ander please net om myself te verander? Hoekom kan hulle my nie aanvaar vir wie en wat ek is nie? Ek deer elke ene wat vandag hierdie video gaan kyk. Ek deer jou. Veral die wat 'n selfbeeldprobleem het, juis deur 'n vriendekring. Ek deer jou. Gaan staan voor 'n spieël. Kyk vir jouself. En sê vir jouself, kliphard, jy is wie jy is. En jy gaan nie verander om ander te please nie. As hulle jou nie kan aanvaar vir wie jy is nie, dan het jy nie hulle nodig nie. Jy is gelukkig met jouself. Jy is trots op jouself. Want jy sal dinge kan bereik, al het jy nie hulle nie. Ek glo in goeie tye het 'n mens baie pelle. Maar in slegte tye, dan sien jy eers eintlik wie is jou ware pelle. Jy kry baie mense wat jou net gebruik vir geld. Jy kry baie mense wat net daar is omdat jy nou 'n groot kuier reël. En omdat jy sê, jy voorsien alles. Hulle hoef niks te bring nie. Dan is hulle daar. Jy hoor 'n paar maande niks van hulle nie en dan ewe skielik, tjoef, hier daag hulle op. Sulke mense is nie die moeite werd om in jou lewe te wees nie. Sulke mense het nie jou liefde en jou respek en jou vriendskap nodig nie. Julle sal sien na julle ruk wat ek eintlik bedoel by Wanneer dit goed gaan, is almal jou pelle. Maar wanneer dit sleg gaan, sal jy eers sien wie jou ware pelle is. Wie is eintlik daar vir jou in jou swaar tyd? Wie is daar om jou op te bou? Wie is daar wat hulle hand vir jou sal gee om jou op te help? En dan, waar is hierdie sogenoemde ander pelle? Dan gaan hulle net weer in jou lewe kom wanneer dit weer goed gaan. Dit is soos 'n sirkel. Hy hou aan en aan en aan. Hou nooit op nie. Tot jy besluit het, dis nou klaar. Jy het nie sulke pelle nodig nie. Glad nie. Julle kan vir baie mense vra wat my nou eintlik ken, wat deel is in my lewe, hoe groot is my vriendekring. Want ek het op 'n harde manier geleer. En 'n baie slegte manier ook. Doen julle self 'n guns. Gaan sit 'n bietjie. En dink aan hierdie pelle van julle nou, wat in jou lewe is, net wanneer dit goed gaan. Dink gou 'n bietjie oor 5 jaar. Waar gaan jy dan wees? Gaan hulle nog steeds in jou lewe wees? Of miskien gaan hulle, want miskien gaan jy 'n goeie werk hê met 'n goeie inkomste. Maar die vraag is, wil jy sulke pelle of sulke mense in jou lewe hê? Ek wil nie. Ek sê nie almal is sleg nie. Daar is goeie mense en daar is slegte mense. Maar in 'n vriendekring is baie van hulle nie 'n baie goeie invloed nie. Hulle maak of hulle daar is, maar eintlik is hulle nie daar nie. As iets met jou gebeur en jy probeer hulle bel, dan sit van ag, yes. Nie weer al hy of sy nie. Wat soek hulle nou weer? Maar as hulle jou bel, dan antwoord jy maar tog die foon. En jy help waar jy kan. Wat ek probeer in hierdie video sê is, wees jouself. Moet nooit jouself verander net om mense te please nie. Jy is wie jy is. En solank jy gelukkig is met jouself, het jy nie die ander se opinies nodig nie. Jou lewe kan aangaan sonder hulle. Al voel dit nie nou vir jou so nie, maar dit kan. Kyk eintlik wie is jou ware pelle en wie is net daar om jou te gebruik. Kyk 'n bietjie. En so sal jy elke persoon se ware kleur sien. Glo my. Ek hoop hierdie video gaan julle inspireer. Dis nou nie so lang video soos gister sinne nie. Ek gaan in hierdie video, gaan ek so 2-3 foto's van my vriend Mike Spiller opsit. Dis warm en koud, ek voel gereed, ek voel benoud. Ek hoor jou stem wat my roep. Oh, nee, ek voel jou hand hier in myne. Ek luister, ek lees tussen die lyne. Ek, jy, ons, kom wees myne. Want jy het my en het voel of jy my versmoor. Ek verlang my dood, ek wil nie langer my tyd verloor. Asem in, asem uit, ek voel jou hier, ek hoor jou sê, al asem, ek's hier vir jou. Dankie julle. Dit was nou so kort stukkie van Mike Spiller se musiek. Hy het nog 'n hele klomp ander. Gaan follow hom op Facebook en so ook op YouTube. Ek sal al twee links sal ek insit. Sy musiek is amazing en die passie wat hy met sy musiek het, dit is wonderlik. Ons sal mekaar weer sien in môre se video. Julle almal moet 'n wonderlike dag hê, veilig wees en pas julleself op. Dankie.